Ek is Jacques Verwey, dis direkteur van Tiankere Boerdery. Ons is geleë tussen Marble en Groblersdal. Ek is verantwoordelik vir die praktiese deel van die boerdery, wat ons 3 divisies in het. Dis 'n saaiery divisie wat aardappels, mielies, katoen en lemoen afdeling, sitrus afdeling en dan 'n bees afdeling wat die silo baie goed inskakel. Die rede hoekom ons die silo opgesit het is vir ons hier in die noordelike deel van Suid-Afrika is 'n groot voordeel vir ons om vroeër in die mark te kom met die geel mielie. Die rede hoekom het ons begin het, soos elke boer in Suid-Afrika is dit maar altyd 'n probleem van langs die land laai en so aan en die sifsels wat afgetrek word en die nadele wat jy daar uittrek deur 'n koöperasie te lewer, het ons gevoel ons wil eerder self daai intree in daai mark in en van al die boksies wat ons wil tik, het AGI die beste vir ons voorgelê. Ja. Van die oomblik wat ons gesê het ons wil begin met die silo, het ons nog heeltyd net goeie diens gekry van Dwight en sy span wat ons gehelp het met die oprigting en tot en met waar ons nou is. Ons het net een bin opgesit, want vir ons wil nie mielies stoor nie, ons wil eerder vroeër van die land af kry en droog en uitry weer. Met 'n AGI droër wat ons bygevat het, ons het mielies gestroop op 23% en afgebring na 14% 250 ton in 24 uur. So ek sal sê AGI was regtig baie goeie naverkope diens. Hulle is maandeliks nog steeds hier so by ons kom draai, kyk of alles reg is, as ons issues het en hulle is net 'n foonoproep weg, so ek is baie happy met hulle diens. AGI het saam met ons die silo gebou soos wat dit vir ons boerdery die beste gaan uitwerk. AGI help ons ook met 'n hamermeelsisteem, soos ek gesê het, het ons met ons beesdivisie ook wat ons kan gebruik met die voerkraal by. Ons het geen kapasiteit verloor nie, want al die sifsels het ons gebruik vir ons beeste, so ons het geen verliese verloor. Die tonne wat ingery is, het ons weer uitgery. Die AGI sif wat ons ingesit het, is aanvanklik, het ons gesê dit is 'n 75 ton sif, so wat ons ingelaai het en uitgelaai het en gesif het, so ek dink die kapasiteit, is ek baie tevrede mee. Vir ons was dit baie belangrik om 'n projekbestuurder aan te stel vir dit en ons het besluit Dwight is 'n goeie persoon om dit vir ons te dryf en ons is baie happy. Hy was een keer 'n week hierso. Kyk vir ons van die TKB span af. Ons het die silo opgesit met 'n groter prentjie agter dit. Soos enige iemand sien ons maar 'n besigheidsgeleentheid in dit en ons het besluit in die toekoms om dalk medeboere se mielies ook vir hulle te hanteer deur dit deur 'n hantering fasiliteit te maak en 'n maatskappy op sy eie te bestuur. Ek dink in die toekoms vir die mense om ons en wat ook mielies plant, kan dit net so 'n goeie voordeel vir hulle ook wees as soos dit vir ons is. My naam is JP Viljoen. Ek het ingenieurswese geswat, 2015 aangesluit by die boerdery. 'n Uitgangspunt in die boerdery was altyd gewees om die middelman uit te haal. So ons streef regtig daarna om van A tot Z die proses te beheer so goed as ons kan. So sitrus is 'n baie groot deel van ons besigheid en op die sitruskant beheer ons alles tot in die hawe. So baie keer word jy in 'n hoek gedruk met die weer. En dan kan jy nie besluit nie, jy word geforseer om iets te doen wat jy nie wil doen nie. En as jy 'n bergingsfasiliteit het en jy het 'n drogingsfasiliteit, dan beheer jy die hele proses. So waar begin 'n ou as jy jou besigheid wil uitbrei? Vir ons was dit baie maklik geweest. Ons het mense gekontak wat reeds hierdie doen en vir hulle gevra oor hulle ondervinding. So wat ons toe by ou en laat besluit het om te gaan vir 'n AGI silo as ook 'n AGI droër. Daar is 'n mate van risiko as jy graan vir lank sou opberg en om dit aan te spreek het ons temperatuurmonitering in die groot silo ook gesit. So ons het natuurlik temperatuurmonitering in die droërs. So ons kan nou met sekerheid sê wat sy produk ingaan en ons kan met sekerheid sê wat ons uitkry. Die proses was vlot geweest. So al die materiaal het hier by ons in 'n stoor gestaan. So toe ons begin bou, toe kon ons begin gelyk met siviele werke. En van die oprigting kon gebeur buite die perseel. So van die oprigting het gebeur hier in 'n stoor en die goeders is dan afgeskuif soos wat dit voltooi is. So in 'n mate klaar aan mekaar gesit en dan maar net as die siviele werke dan opvang, dan is die silo al amper reg. Ons sal AGI aanbeveel aan ander boere. Kwaliteit van die produk wat ons ontvang het is uitstaande. Die naverkoopbediens was sover baie goed geweest. Ons kan regtig met 'n oop hart dit aanbeveel vir ander mense.